paars met blink voete eendag was daar 'n padda die padda se naam was Flip flip het groot drome gehad hy wil eendag baie hoog kan spring hy wil so hoog spring tot in die hoogste boom wat langs die rivier groei elke dag het hy geoefen en geoefen en geoefen soos die weke en maande aangaan het hy al hoe verder gespring dit was baie harde werk Terwyl sy maatjies lekker gespeel het in die rivier, het hy hard geoefen. Sy maatjies het vir hom gereeld gesê: "Flip, hoekom oefen jy so hard? Jy hoef mos nie so hard te oefen nie. Jy sal mos nooit so hoog kan spring nie. Paras kan mos nie so hoog spring nie." Hy het gesê: "Ek is nie net enige parra nie, ek is flip. Ek is baie spesiaal." Ek sal vir julle wys. Gee my net tyd. Ek gaan spring tot daarbo, daarbo, hoog, hoog in die boom. Hy wys met sy vingertjie na die boom. Elke oggend, nadat hy geoefen het te gaan swem, hy lekker in die rivier. Die rivier is so mooi en dit is so groot. Die water is so lekker koud. Dit is so lekker om op my rug te dryf. Dan sien ek die groot pragtige son. Ek sien klomp voeltjies en baie wolke. Die wolktjies lyk soos klein diertjies in die lig. Flip geniet dit om af te duik tot op die bodem van die rivier. Hy kyk altyd wat niets hy daar kan kry. Hy geniet dit om goedjies te versamel. Hy het al klomp goed in sy versameling. Hy het 'n swart skoen 'n pink beker, 'n blou speelkarretjie en 'n groen bal. Vandag gaan hy weer kyk wat hy kan kry. Hy is so opgewonde. Dis soos 'n skattejag. Iets om na uit te sien elke dag. Vandag swem hy aan die ander kant van die rivier. Hy kom maar min daar. Dit is nogal ver van sy huis. Hy druk sy kop onder die water en swem af tot op die bodem. Hy krap rond, lig die klippe op en beweeg die sand in sy hand rond. En skielik sien hy iets blink. Hy vat aan dit en sê: "Dit gaan definitief die beste versamelstuk ooit wees." Hy swem tot bo die water en bekyk die ronde, sagte balletjie Hy hou dit so in die son. En wow! Kyk hoe mooi blink dit. Wat is dit? Toe sien hy, maar dit is so sag. Dit smelt soos botter in sy hand. Dit maak so 'n wit laagie op sy hand en blink verskriklik baie. Hy duik weer af om te kyk of daar nog is. Hy wonder wat dit kan wees. Hy krap in die sand. En sien daar is somme baie balletjies tussen die sand. Die wit blink balletjies groei soos plantjies tussen die sand. Hy vat nog 'n paar en sit dit in sy sakkie. Hy gaan dit by die huis verder bekyk. Opgewonde spring, spring hy huis toe. Hy haal die wit blink balletjies uit sy sakkie. Soos hy dit vashou, smelt dit. Dit is so lekker sag. Hy besluit sommer om dit op sy voete ook te smeer. Hy het lekker geslaap daai aand. Die volgende dag gaan oefen hy weer soos normaal. Hy hop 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 so en dink by homself. Dit voel dan nou of ek vinniger hop? Is dit moontlik? Hy sien maar sy voete en hande is nog steeds wit en blink. Hy begin oefen en sien. Wow! Ek kan dan nou verder spring. Nou kan ek spring tot op die hoogste tak, hoog hoog bo die rivier. Hoera! Dink hy by homself, al my harde werk het uiteindelik afbetaal. Sjo, ek kan sommer baie ver spring. Ek is seker dit is hierdie balletjies wat ek in die rivier gekry het. Ek dink dit is hulle wat my help om verder en hoër te spring. Al sy barmaatjies het onder die boom gestaan. Hulle kon hulle oë nie glo nie. Hulle sê: "Maar hoe het jy daarbo gekom? Is dit moontlik?" Hy het wel hard geoefen, maar is dit moontlik dat paddas so hoog kan spring? Elke dag het Flip van een tak na 'n ander tak toe gespring, hoog, hoog, hoog tot hy heel bo in die boom is. Wanneer hy heel bo in die boom kom, dan kan hy al sy maatjies sien. Hy sien dan die parras, hy sien voeltjies, hy sien somas skulpae wat daar ver onderloop. Hy sien ook die visse wat uit die rivier uit spring, soos hulle lekker speel. Hy was so bly. Sy droom het waar geword. Hy het nog so lekker gesit op die tak en na sy maatjies gekyk. Toe sien hy maar wat? Sy spartel is daai in die rivier. Hy skree vir sy maatjies: "Kyk, kyk! Wat is daai? Daar onder in die water." Hy spring, spring af, af, af tot op die grond. Toe sien hulle maar dis 'n klein voeltjie wat in die water rond spartel. Dit lyk of hy in gevaar is. Hulle swem so vinnig soos hulle kan tot by hom. Hulle haal die voeltjie uit die rivier en sit hom op die dam se wal neer. Die voeltjie het toe gesê: "Dankie, dankie, dankie julle. Julle het my gered. Ek het gevlieg daar hoog bo in die lug. Toe ek weer sien, toe vlieg ek in die boom vas. Ek het my vlerk so seer gemaak. Ek kon nie verder vlieg nie." val ek en af af in die rivier. Die een paramaatjie sê vir Flip: "Wauw, as jy nie daar hoog bo in die boom gesit het nie, dan sou niemand die arme volltjie gesien spartel het nie." Die volltjie het so tydjie gebly en gerus. En die volgende oggend was hy weer reg om te vlieg. Flip het vir al sy maatjies gaan vertel van die wit blink balletjies wat hy daar in die ander kant van die rivier gekry het. Hy het gesê: "Ek dink die balletjies help my om verder en hoër te spring." Die ander maatjies was so verbaas. Hulle het gesê: "Natuurlik wil hulle ook net so hoog en ver soos flip spring." Hy het vir hulle gewys waar die balletjies is. Hulle almal het aan hulle voete gesmeer. Hulle het gedink, "Wow, nou kan ons net so ver en hoog soos Flip spring." Hulle het probeer, maar niks het gebeur nie. Hulle wonder hoekom niks gebeur nie. Hoe kan Flip dan so ver spring? Dis seker maar omdat hy so elke dag geoefen en geoefen het. Hulle het maar gedink, "Ag, okay, tarm is ons hande en voete, tarm lekker sag." Die volgende oggend, toe al die paramaatjies wakker word en hulle begin te hop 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 na die rivier toe, toe sien hulle maar wat ons kan verder en hoër spring. Flip kon natuurlik die verste en die hoogste spring. Flip se paramaatjies het ook besluit hulle gaan elke dag hard oefen sodat hulle nog verder en hoër kan spring. Helle het elke dag hierdie balletjies aan hulle voete gesmeer. Hulle voete het so mooi geblink. Dit het gelyk soos klein skoentjies wat hulle almal aan het. Flip en sy paramaatjies het elke dag in die boom gesit en afgekyk na die rivier. Hulle het dit baie geniet om so hoog bo in die boom te sit. Hulle het lekker piknikmandjies vir hulle ingepak en hulle broodjies en water gedrink. Hulle kon gesien het as daar diertjies was wat hul hulp nodig gehad het. Soos die tyd aangestap het, het Flip en sy maatjies klomp diertjies so gehelp in en om die rivier. Meer en meer diere in die woud het gehoor van Flip en sy maatjies wat hoog in die bome sit langs die rivier. Hulle kan sien as diertjies hul hulp nodig het en hulle het ook al baie diertjies se lewens gered. Soos die weke en maande aangegaan het, het daar net meer en meer diertjies by die rivier kom woon. Daar was parras en alle soorte voeltjies, muise, eile, slange, akatisse en skoenlappers. Al die diertjies het somme baie veiliger gevind. Flip en sy maatjies het beurte gemaak om daar hoog bo bo in die takke te sit en die diertjies dop te hou. Die diertjies het so lekker geswem. Flip en sy maatjies het elke dag seker gemaak dat almal veilig is. Die vleiende mat. Eendag was daar 'n seuntjie. Sy naam was Lukas. Slaaptyd was vir hom die lekkerste tyd van die dag. Dan droom hy die wonderlikste drome met soveel avontuur. Hy droom van diere wat met hom kan praat. Hy kan vlieg soos 'n voël en swem soos 'n vis. Maar hy, elke oggend maak sy ma hom wakker. Net so mooi in die middel van sy droom, dan hoor hy net: "Lucas, kom, opstaan tyd, dis opstaan tyd, dis tyd om reg te maak vir skool." "Nee, nog nie 5 minute, ma," het hy altyd geskree. Ai! Hy kon dan nooit weer in die slaap raak nie. Hy het sy oë probeer styf toemaak, maar dit het nooit gewerk nie. Dan het hy maar opgestaan. Hy het sy gesig gewas, hare gekam, tande geborsel en aangetrek. Die res van die dag het hy altyd gedink aan sy droom. Naweke was die beste. Dan maak sy ma hom nooit wakker nie. Hy kon dan droom en droom en droom. Lucas dink altyd: Ek wens ek kan wakker word in my droom. Sjoe! Dit sal dan nou lekker wees om op 'n regte avontuur te gaan. Vandag is Saterdag en hy het gedroom van 'n vleiende mat. Hy sit regop op sy bed en vee sy oë uit. Toe skielik voel hy iets by sy voete. Ag nee, rommel, moet nie my voete kielie nie. Hy kyk af Val nog vir Rommel, sy hond More sê, toe skielik skrik hy so groot dat hy dadelik sy voete optrek teen die bed. Dit is nie sy hond nie, maar dis 'n mat. Sy mat wat op die grond voor sy bed lê. Dit beweeg. Dit kan praat. Die mat beweeg op en somme onder hom in. O, Jannes skree hy. Sy ma klop aan die deur. Is alles reg? Ja ma, alles is reg. Ek het net gedroom. OK, ontbyt is reg in 20 minute, sê sy ma. Reg so skreeu Lukas. O, Jenne, wat gaan nou aan? Sy venster is waarwyd oop en sjo, hier gaan ons. Hy val plat op sy maag. Hy klou styf vas aan die matse blou tossels. Ah, skree hy. Ek is bang, asseblief, asseblief sit my neer. Jy is veilig, sê die mat. Jy sal nooit kan afval nie, want ek is 'n towermat. Het my droom dan nou waar geword? vra hy vir die mat. Ja, jou droom het waar geword. Ons gaan vandag op 'n heerlike avontuur. Sy hart klop verskriklik vinnig en sy hande bewe sommer. Hy sit nou reg op die mat. Die mat het tot 'n stilstand gekom in die lig. Wauw, ek kan nie dit glo nie. My droom het waar geword. Jeee! Hulle begin nou alhoor en hoor vlieg. Hy kyk af en hy sien sy huis is nou piep klein. So klein, soos 'n sandkorreltjie. Hulle vlieg deur die wolke en sjoep, hy sien 'n groot, ronde, blou gat wat so helder skyn. Hy moet sy oë toe maak. Wat is dit? vra Lukas. Ons gaan nou deur dit gaan," sê die mat. "Die toowerwoord is alibali aliba alibali aliba. Kom," sê die mat, "sê dit saam. Jy moet dit vinnig sê, anders gaan ons nie deur die gat kan gaan nie." Lukas sê saam, "Alibali aliba alibali aliba." En skielik gaan die groot blou gat oop en hulle vlieg deur dit. Hy kyk terug en toe maak dit Dis weg. Hy kan niks meer sien nie. Hy sien nou net blou lig, wolke en voeltjies. "Waar is ons nou?" vra Lukas. "Ons is in Dwergieland. Wat gaan ons nou hier maak?" "Ons gaan vandag vir die dwergies help." "Wat? Dwergies? Is dwergies dan reg?" "Ja," sê die mat. "Kyk, kyk daar ver onder." Hela vlieg deur die wolke en af af tot op die grond. Ons is nou in Dwergieland en dit is waar ek bly. Ek het spesiaal vir jou kom haal want hier in Dwergieland kan ons sien wat al die kinders droom. Ons het gesien dat jy baie graag wil hê jou drome moet waar word. So vandag gaan jy vir ons help. Ons werk hier in Dwergieland is om ander diertjies groot en klein wat in die moelikheid is te help. Vandag gaan ons vir die muise help. Hulle bly in die onderkant van die vallei en hulle is in groot moeilikheid. Hulle bly onder die grond en as die vloed kom, dan gaan dit oor die grond, onder die grond ingaan en hulle huisies gaan wegspoel. So vandag gaan ons 'n groot muur bou Daar is nog kinders soos jy ook wat droom en wat gewens het dat hulle drome kan waar word Hulle is ook vandag hier om te help Hy ontmoet vir Karla en Mieke Hulle drie gaan vandag saam-saam vlieg op die groot mat Okay hier gaan ons klim op en hou vas Hulle vlieg hoog bo al die bome en af in die vallei. Hulle sien dat daar klomp aane kinders alreeds wag. Lukas probeer tel, maar jenet daar is so baie kinders. Hy tel 50. "Sjoe, dis wonderlik," sê Karla. "Almal hier gaan help." Hy hoor net 'n gesels en 'n gelag en almal is opgewonde om te begin. Hulle het 'n paar uur gevat om die kleimuur te bou. Hulle was skaars klaar toe begin die water afkom in die veld. Hulle almal hou hulle asem op. O, ons hoop dit die muur hoog genoeg gaan wees. "Sjoe," sê Mieke. "Gelukkig is ons betyd." "Hoera!" skree al die kinders. "Die muur is hoog genoeg." Die kinders het 3 3 op 'n mat geklim. En hulle het almal gevlieg tot by die meise se huis. Toe hulle daar kom, toe die meisa al klaar vir hulle gewag byte hulle huis. "Sjoe," sê Mieke, "daar is so baie meise, grootes, kleintjies, oumas en oupas, baba meisies en hulle is so oulik," sê Mieke. Die meise het vir hulle bedank vir hulle werk en hulle was so bly dat hulle hulle gehelp het. Die meisie het gesê: "Asseblief, as ons ooit vir julle in die toekoms kan help met enige iets, asseblief, ons sal met graagte help." Al die kinders het toe verder gevlieg na die groot park toe. Toe hulle daar kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Dit was 'n groot waterpark met klomp verskillende waterritte. Daar was 'n roemuiswantjie en die lekkerste kossies en goetjies om te eet. Hulle het toe onder die bome geland waar hulle elk 'n heerlike piknikmandjie gekry het. Lukas het die mandjie oopgemaak en daarin was die lekkerste kossies en koeldrank. Cool die res van die dag het hulle lekker geswem en gespeel en so lekker gesels met mekaar. Lucas was so bly dat hy vir die meisies kon gehelp het en nou het hy klomp nuwe maatjies gemaak. Almal het baie vir mekaar gesê dit het begin donker raak. Die vleiende mat het vir Lucas huis toegevat. toe gevat. Toe hulle by sy kamervenster invlieg, toe dink hy: "Ogene, wat gaan ek vir my ma sê? Sy sal mos nou nooit die storie glo nie. Ek was die hele dag weg." Oye, jene. Ek gaan in groot moeilikheid kom. Die mat sê toe vir hom: "Nee, man, moenie worry nie. Kyk gefinnig op jou horlosie." Hy kyk af. Dit is 5:08 in die oggend. Wat? Maar hoe is dit moontlik? Die vleiende mat sê toe vir hom: "Die tyd staan stil." So dit is asof hy nooit eers weg was nie. "Sjoe," sê hy verlig. Jepie, dis wonderlik. Hy vra toe vir die Mat. Ek hoop dit was die enigste avontuur wat ek ooit gaan op kan gaan nie. Die Mat sê toe vir hom: "Nee, jy kan enige tyd elke Saterdag saam met ons op 'n avontuur gaan. So ek kan elke Saterdagoggend vir jou kom haal." Hy het gesê: "Ja, ja, ja, dit sal die beste plan ooit wees." So elke Saterdagoggend hierdie Mat vir hom kom haal. En so het al die kinders by die groot swempark bymekaar gekom in Dwergieland, reg vir nog 'n nuwe avontuur. Lara se opwindende seevakansie. Dis vakansietyd en almal is opgewonde. Sand, see, son en klomp speel is wat vir Lara voorlê. Hulle gaan by haar ouma kuier by die see. Haar ouma en oupa het 'n groot strandhuis. Tot Bix die hond is opgewonde. Almal is besig om te pak. Lara pak haar strandsak met emmertjie en grafie. Haar Boetie pak sy rooi bal in. Haar Baba Sissie pak haar gunsteling beertjie in. En Bix sit met sy speeltou in sy bek by die voordeur. Hy weet dis vakansietyd. Dit is altyd vir haar die lekkerste tyd van die jaar, dan hoef haar mamma en pappa nie te werk nie. Hulle gee dan sommer baie aandag aan haar en haar poetie en sissie. Alles is nou ingepak en almal is in die kar. Buks lyk like so snaaks met sy tong wat uithang. Buks kyk by die venster uit en blaf vir die motors wat verbyry. Hulle sing liedjies en speel speletjies op pad na ouma en oupa se huis. Wie kan die see eerste sien, was altyd haar al gunsteling speletjie. Hulle het gery en gery en gery. Toe skielik skree Lara, "Ek sien die see, ek sien die see." Hulle moet nou net afdraai in die straat, dan sien hulle ouma en oupa se huis. Ouma en oupa wag alreeds vir hulle. Voor die huis op die stoep. Almal klim uit en is so bly om vir ouma en oupa te sien. Ouma en oupa sê: "Jena, my gele het alom groot geword." "Hallo ouma, hallo oupa," sê Lara opgewonde en gee vir hulle 'n groot stywe druk. Hulle sakke is nog nie eers uitgepak nie," tui sê Lara. "Kan ons asseblief seë toe gaan?" "Ja, ja, ja," skree haar boetie. Elle is so opgewonde. Almal is reg en alles is ingepak vir die seeuitstappie. Sonhoed, handdoeke, sonbrandroom, kossies en koeldrank. Papa dra die sambrele, ouma dra vir baba sussie, oupa dra die sak met al die kos. Mamma hou vir Bix haar neelyband vas en Lara en Nabootie dra al hul strandspeelgoed. Die strand is net in die pad af. Darm nie te verse stap nie. Toe hulle by die see kom, toe sien hulle klaam kinders. Die kinders swem, hulle bou sandkastele en speelte lekker. "Sjoe, die strand is darm vol," sê mamma. 'n Mens hoor net gesels en gelag. Dis so lekker by die see. Lara haal diep asem awesome en sê, "Wow!" Die see ruik so lekker. Ah, ruik sy. Dit is so lekker om die sand tussen my voete te voel. Dit is lekker koud. Hulle soek 'n plekkie op die strand vir hulle. Pappa slaan die sambrele op. Ouma, oupa, Bootie en haar sussie is sommer al klaar op pad water toe. Hulle gaan daar in die vlak water speel. Hulle skop bal vir mekaar. Mamma speel met biks en sit onder die groot rooi sambreel. Pappa moet nou nog net die blou sambreel opslaan. Lara gooi haar handdoek uit op die sand en gaan sit daarop. Sy druk haar voete in die sand. Sy bekyk al die mense en kyk of sy vir iemand bekend sien. Toe hoor sy iemand roep haar naam. "Lara, Lara!" sê dit opgekyk en verander hy haar beste maatjie gesien waai. Hulle is saam in graad 1 gewees die jaar. Anri kuier ook by haar ouma en oupa die vakansie. Lara staan op, hardloop na Anri waar sy besig was om 'n sandkasteel te bou. Lara sê: "Dis 'n pragtige sandkasteel. Kan ek jou help bou?" Natuurlik sê Anri. Hulle bou en speel heerlik saam. Vir die volgende week Het hulle elke dag see toe gegaan en lekker gespeel en geswem. Hulle het ook elke dag geoefen om die mooiste sandkasteel te bou, want môre is dit sandkasteel kompetisie dag. Die volgende oggend is hulle al sonder vroeg by die see. Hulle het 'n lekker plekkie vir hulle gesoek wat naby die dune was. Daar is al sonder baie kinders. Almal weet vandag is sandkasteeldag. Lara en Andri is baie opgewonde, net soos al die ander maatjies. Die eerste prys is 'n bootrit vir 15 mense om die Bessie Eiland. Die Bessie Eiland is so 15 minute se ry met 'n boot van die hawe af en daar bly klomp robbe. Sy dink dit sal nou die lekkerste pret ooit wees. Sy was nog nooit op 'n boot nie en wil baie graag die robbe gaan sien. Reg is ons, sê Lara en hulle begin om hulle kasteel te bou. Hulle begin om die mure van hulle kasteel te bou. In die middel van die kasteel wil hulle 'n groot gat maak. Dit moet so diep wees dat net hul koppe uitsteek. Hulle grawe en grawe en grawe. Sjoe, my arm is lamsy Anrie. Sy gaan bietjie koeldrank vir hulle kry. Lara grawe nog 'n bietjie en hoera, ons het dit reg gekyk. Kyk Anrie, net my kop steek uit. Lag <laughs> sy. Hulle het so bietjie gerus en toe verder gegrawe. Hulle klim toe weer in die gat. Hulle het mooi trappies afgemaak tot in die gat dat hulle in en uit kan klim. Lara grawe nog en skielik voel sy iets harde einde in my vinger. Sy grawe versigtig en haal die voorwerp uit. Andri sê: "Wat is dit?" Lara sê: "Dit lyk soos 'n gedeelte van 'n sleutel. Dit lyk baie oud." Sy vee die sand af met haar hemp. Sy kyk af en sien Maar dit lyk like of daar nog 'n gedeelte is van hierdie sleutel. Die sleutel is so groot soos haar hand. Dis 'n houtsleutel. Lara sit in die gat en wonder. Wat sal dit dan nou oopsluit? Sy kyk rond. Sy grawe verder en vol nog iets hard. Anrie klim uit die gat en bring 'n emmer water sodat hulle hierdie sand kan afgooi. Dan kan hulle beter sien wat dit is kyk sie lara as jy die sleutel op sy kant sit dan pas dit in soos 'n puzzel hulle probeer die houtblok uit te grawe die houtblok sit vas en dit lyk of dit baie diep in die grond afgaan hulle kan dit nie uitkry nie lara sê ek wonder wat moet gebeur of hoe die sleutel werk want niks gebeur nie Andrie sê: Miskien is dit om dit sleutel gebreek het. Dis hoekom daar niks gebeur nie. Hulle tyd raak nou min. Dis al laat die middag. Andrie sê: Kom ons los dit vir nou. Laat ons net eers ons kasteel klaar bou, anders gaan ons nie klaar kry nie. Lara staan op en klim uit die gat, maar toeskielik gly haar voet en sy val terug. Haar hand druk hard op die sleutel. Die sand begin te bewe. Andri gryp Lara se hand en help haar vinnig uit by die gat. Hulle staan terug en skielik sien hulle net 'n groot sandwolk. Hulle kan niks sien nie. Dis net stof voor hulle. Toe die sandstof gaan lê, toe sien hulle die mooiste sandkasteel. Almal het om hul kasteel kom staan en hulle kan nie hulle oë glo nie. Dis die mooiste en die grootste kasteel wat hulle al gesien het. Lara en Andri kyk vir mekaar. Kan jy nog glo? Tuisleutel het ons gehelp om ons sandkasteelkompetisie te wen. Hoera, skree Lara. Sy tel die sleutel op en sit een gedeelte van die sleutel in haar sak. Sy gee die ander gedeelte vir Andri. Andri sit dit ook in haar sak. Hulle besluit saam, dit gaan van nou af ons gelukbringers wees. Hulle het sommer vroeg daai aand gaan slaap. Almal was lekker moeg. Die volgende oggend gaan hulle almal op die boot rit. Almal is so opgewonde. Mamma het vir hulle 'n lekker piknikmandjie ingepak, vol heerlike goed om te eet. By die hawe Het hulle verandering en haar gesin gekry. Hulle almal klim op die boot. Sjo, maar dis darem 'n groot boot. Dis 'n dubbelverdieping. Daar is klomp sitplekke bo en onder. Hulle wil natuurlik bo sit, dan kan hulle lekker ver sien. Die boottrip was wonderlik. Hulle het klomp dolfyne gesien. Hulle het ook toe om Bessie Eiland gery waar hulle baie robbe gesien het. Hulle het dit probeer tel, maar sjo, daar was net te veel. Dis amper weer tyd om huis toe te gaan. Lara en Andri het elk hul gedeelte van die sleutel uitgehaal en dit vas in mekaar gesit op die bank voor hulle. "Ek wonder wat hierdie sleutel nog kan doen," sê Lara.